Here, U is groot op die troon. Here, ons wil uitroep soos die serafs. Heilig, heilig, heilig is die Here van die leerskare. Here, ons is bewus van U teenwoordigheid in hierdie oomblikke. Here, terwyl U beloof U hier is, Here, is ons harte ontvanklik. Here, wil ons graag hoor wat U vir ons wil kom spreek. Wil ons graag kom hoor, Here, hoe U wil inwerk, Here, hoe U bemoeienis maak met ons as mens. En daarom, Here, is ons ontvanklik vir U woord. Here, nie soos wat ons wil hoor nie, nie soos wat ons graag wil dinge laat verander nie, maar Here, soos wat U wil. Here, ons wil vra en ons bid, Here, dat ons hele lewe in gehoorsaamheid voor U sal wees. Here, dat ons in alles wat ons doen, U naam sal verheerlik. Here, dit is hoekom ons hier as mens is. Dit is die rede hoekom ons gebore is. Dit is die rede hoekom ons hier op aarde is, hoekom ons asemhaal, hoekom ons lewe, hoekom ons kinders het, hoekom ons vriende en familie het. Here, sodat ons saam U naam kan verheerlik. Daarom, Here, dit is ons smagting. Dit is ons verlange. Here, dat U in hierdie oomblikke ons harte en ons lewens sal aanraak. Dat U, Here, in hierdie oomblikke dan so verheerlik sal word deur ons teenwoordigheid hier saam. Dat ons, Here, aan U die eer sal gee. Here, as ons bewus word van U teenwoordigheid, besef ons, Here, ons eie swakheid, ons eie sondigheid. En Here, kom bely ons. Vra ons, kom speek ons, Here. Wees my arme sondaar genadig. Here, ontferm U oor ons. Wees ons genadig, Here. Gee, Here, dat ons volkome deur U vergewe sal word. Dat ons, Here, op grond van U beloftes wat U vir ons gee, Here, dat ons ons lewens sal lewe. Here, tot uitbreiding van U koninkryk. Here, ons het U nodig. Self, Here, kan ons dit nie doen nie. Daarom, Here, deur U instaatstelling, deur U wonderlike inwerking in ons lewens, Here, is ons ontvanklik hier by mekaar. En Here, vra ons, dat U dan so van persoon persoon, Here, van oud na jong, van groot na klein, Here, dat U ons elkeen sal aanraak in hierdie oomblikke. Here, ons slaan ons hoe op na die berge, want waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp is van U alleen, Here, wat hemel en aarde gemaak het. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word die geskenk van God ons Vader en Jesus Christus ons Here, deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Baie, baie dankie. Vriende, soos wat ons nou reeds genoem het, gaan ons saam lees uit 1 Petrus hoofstuk 2 en daarom terwyl jy daarin blaai, net ter inleiding van wat in die boek Petrus gebeur. Petrus, wat vir my baie belangrik is, in aanvang van hierdie boek, sit op 'n rots. Nou hierdie rots, stel Jesus Christus voor, wat veronderstel is om ons rots in ons lewe te wees. Met ander woorde, Petrus kom spreek van 'n vaste fondasie. Hy spreek van sekerheid in sy lewe. Onthou nou wie Petrus is. Onthou die karakter Petrus, dieselfde Petrus wat Jesus Christus verloor het aan die kruis. Ek ken hom nie, ek ken hom nie, ek ken hom nie. Wat hy gesê het eenvoudig, ek weet nie wie hierdie Jesus nie is nie. Ek het geen assosiasie met hom nie. Ek het niks met hom te doen nie. Ek wil nie saam met hom gesien word nie. Hierdie selfde Petrus sit nou op hierdie rots Jesus Christus, hierdie vaste fondasie. Was nie meer twyfel in sy hart nie. Want die hele probleem van twyfel, twyfel is erger as enige vervolging wat hulle ook al in die tyd van die Bybel beleef het, waar mense doodgemaak is. Stefanus wat doodgegooi is met klippe, omdat hy durf sê dat hy Christen is, omdat hy durf sê dat Jesus Christus die Seun van God is, en dat hy in Jesus Christus glo, is hy gestenig aan die hand van Saulus. Was geen twyfel in Petrus se hart nie. Daar is sekerheid. Maak nie saak wie Jesus is nog vir my nie. Maak nie saak wat ek van Jesus nog nie ontdek het nie. Petrus sê, ek gee my hele lewe ten volle oor aan Jesus Christus. En nou in die vorm van hierdie briewe,
sê hy en hy verklaar ononwonde dat hy Jesus Christus lief het met alles in sy lewe en dat sy hele lewe Jesus Christus is, dat hy daarom lewe sodat hy Jesus kan verheerlik. En daarom die vorm van sy briewe neem die vorm van 'n testament aan. Dit wat my nalatenskap is, dit wat ek graag wil kom oordra van my lewe. En dan gaan nie oor besittings nie, dit gaan nie oor geld nie, dit gaan nie oor bates nie. Dit gaan nie oor vir Petrus, oor die voorbeeld van Jesus Christus, dat ek die geleentheid het om die Here ten volle te dien. Dat die Here so genadig, so barmhartig is, dat hy 'n godverlonende Petrus kan verander in 'n rots vir ons as kerk. Dat hy ons kan inspireer, terwyl ons ook feilbaar is, terwyl ons ook partykeer die Here verloon. Kom gee die Here vir ons die genade en die voorbeeld van Petrus, dat ek en jy ook kan verander. Dat het vir ons ook dan so beskore is, dat het nie net met sekeres hoef te gebeur nie, maar dat God se genade uitreik tot ons elkeen, dat God ons elkeen wil verander, dat God ons elkeen wil gebruik, wil kom vorm, so dat ons dan 'n verskil kan maak vir die Here. Daarom kan ander Petrus vra soos, wie is ek? Waarom leef ek? Hoe moet ek leef? Waarheen is my lewe op pad? Nou, ons moet daai vraag, denk ek, eers vir onsself antwoord. Van wie is ek? Waarheen is my lewe op pad, soos wat ek nou is? Sodat ek my onvermoë kan besef. Hierdie boodskap is nie net vir sekeres van ons nie. Hierdie boodskap is nie net vir 'n uitgesoekte paar wat een of ander groot krisis in hulle lewe beleef nie. Hierdie boodskap is vir ons elkeen. Vir ons elkeen wat 'n smagting het, want ek wil meer van Jesus hê. Ek wil meer sy teenwoordigheid ervaar in my lewe. Sodat wanneer daar ook al een of ander krisis kom, wat dan maar gewoonlik gebeur met die lewe, sodat daar sekerheid, sodat daar 'n fondasie kan wees, sodat daar 'n rots Jesus is waarin ek kan vashou wat my deur die probleme kan dra. Sodat ek ten spyte van of juis as gevolg van die swaar kry, dat ek nog steeds Jesus se naam kan groot maak, dat ek hom nog steeds kan loof en prys. Kom ons lees saam die wonderlike 10 verse uit 1 Petrus hoofstuk 2 verse 1 tot 10. Lê dan af alle boosheid en alle bedrog en geveinsdheid en afguns en alle kwaadpratery en verlang sterk soos pasgebore kindertjies na die onvervalste melk van die woord dat julle daardeur kan opgroei. As julle ten minste gesmaak het dat die Here groentierend is, kom na hom toe, die lewende steen wat deur die mense wel verwerp is, maar by God uitverkore en kosbaar is, en laat julle ook soos lewende stene opbou tot 'n geestelike huis, 'n heilige priesterdom, om geestelike offers te bring wat aan God welgevallig is deur Jesus Christus. Daarom staan dit ook in die skrif: kyk, ek lê in Sion 'n uitverkore en kosbare hoeksteen, en die wat in hom glo, sal nooit beskaamd word nie. Vir die dan wat glo, is hy kosbaar, maar vir die ongelowiges geld die woord, die steen wat die bouers verwerp het, dit het 'n hoeksteen geword en 'n steen van aanstoot en 'n rots van struikeling vir die wat hulle daarteen stamp, omdat hulle aan die woord ongehoorsaam is, waarvoor hulle ook bestem is. Maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry, om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het tot sy wonderbare lig. Julle wat vroeër geen volk was nie, maar nou die volk van God is, aan wie toe geen barmhartigheid bewys is nie, maar nou bewys is. Ons lees dit tot daar uit die woord van die Here saam. Nou vriende, ons is besig met Pinkstertyd. Ons is besig met hierdie wonderlike vieringsgeleentheid, die voorreg wat ons het om dan so in afhanklikheid van die Here te wees.
Nergens anderste wil ons dan op 'n plek wees in ons lewe dat ons van iets of iemand anderste afhanklik is nie. Maar daarom die voorreg wat die Here vir ons gee in die Pinkster, sodat ons dan afhanklik van die Here alleen kan wees, sodat hy deur sy seun Jesus Christus wat vir ons gesterf het, ons dan verder kan in staat stel deur die uitstorting van die Heilige Gees, sodat ek en jy kan lewe, sodat ons 'n verskil kan gemaak. Die disippels was baie bekommerd gewees, was baie paniek bevange gewees, of die mooi woord wat ons deesdae baie hoor, hulle was gestres gewees, baie bekommerd gewees, want hulle het gesien wat in hulle lewens gebeur, die oomblik toe Jesus van hulle af weggeneem is, die oomblik toe daar nie meer die tastbare nabyheid van die God is nie, die oomblik toe hulle ewentelik self in die pree moet gee, self hulle daaglikse lewe moet aanpak, self moet weet wat ons moet doen, self moet weet wat om te sê, self om te weet waarheen ons moet gaan. So toe raak het vir hulle 'n groot uitdaging in hulle lewens. Dit het hulle moedeloos gemaak. Dit het gemaak dat hulle weer gaan visvang het. Dit ook sonder sukses totdat die Here op die toneel verskyn het. Maar nou kom gee die Here vir hulle die geleentheid. Gee die Here vir hulle die voorreg. Gee die Here vir ons, vir my en vir jou, die voorreg, dat ons dan so, in ons swakheid, dis nie eers, ek moet eers gaan sterk word, of ek moet eers my lewe uitsorteer, so dat ek in die teenwoordigheid van die Here kan kom nie. Dit is juist hoekom die Here daar is, so dat ons in ons nietigheid, so dat ons in ons swakheid, voor die Here kan kom staan, in opregtheid in ons harte, so dat ons die Here die geleentheid kan gee, om in ons lewe reg te maak, om in ons lewe te verander, om in ons lewe te kom vorm. U die pottebakker, ek die klei, Here vorm my, en maak my. Handelinge 1, vertel die verhaal van die disippels, wat in afwagting was op die Here, soos wat ons nou hier by mekaar is. En toe hy nog met hulle saam was, het hulle bevel gegee om nie van Jerusalem weg te gaan nie, maar om te waag op die belofte van die Vader wat julle het hy gesê van my gehoor het, want Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word, nie lang na hierdie dae nie. Die wat by mekaar gekom het, vra hom toe en sê, Here, gaan jy hierdie tyd die Koninkryk van Israel weer oprig? 'n Tydelike bemoeienisvraag. Gaan die Romeinse Ryk nou iets wat die verlede word, en gaan daar dan 'n sigbare Koninkryk van die Here op aarde gevestig word? En hy antwoord hulle, dan kom julle toe om die tye of geleenthede te weet, wat die Vader deur sy eie mag bepaal het nie. Maar, dit het ons nou mee te doen, dit is nou ons verantwoordelikheid, maar julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria, en tot in die uiterstes van die aarde. Met ander woorde, vandag deel ons, in hierdie voorreg, van hierdie Pinkster, wat die disippels die voorreg gehad het, om te beleef, is nou 'n voorreg, vir elkeen van my en vir jou. Die Heere gee vir ons hierdie voorreg, hierdie geleentheid, om deur die Heilige Gees vervul te word. Die Heere gee aan my en jou die geleentheid, om oorwinning te hê in jou lewe. So daarom, weer die vraag, waarmee sukkel jy in jou lewe? Is daar uitdagings, wat jy graag aan die voete van die Heere wil kom neerlê? En moet jy nou net self voldaan dink, maar my lewe is redelik alright nie. Ek is tevrede met my lewe. Ongelukkig gaan het nie oor jou opinie nie. Dit gaan nie oor hoe jy voel oor jou lewe nie. Dit gaan oor veel meer as dit. Dit gaan oor hoe God voel oor jou lewe. Dit gaan oor hoe God jou lewe sien. Met die geleenthede, met die voorregte wat God vir jou gee. Wat ons daarmee doen. Want daarvan moet ons verantwoording voor die Here gaan doen. Moet ons sê, Here, wat het ek met hierdie talente gedoen? Nee, Here, ek was bang, Here, u vra van my
twee talente terwyl jy net vir my een gegee het. Daarom, Here, het ek geweet en daarom het ek maar hierdie talent gaan begrawe, sodat die dag as ek moet gaan rekenskap gee, dan kan ek gou gaan en hom gaan uitgrawe en dan kan ek hierdie een talent wat jy vir my gegee het, kan ek net so ongebruik, splinternuut weer vir jy teruggee. Waarvoor het Jesus Christus gesterwe dan? Waarvoor is die Heilige Gees dan uitgestort? As ek en jy nie bereid is om dan hierdie gawe wat die Here vir ons gegee het, te gebruik, te benut, dan aan te vul in ons lewe, sodat dit meer en meer kan word, sodat ons die krag van die Heilige Gees kan ondervind. Die Heilige Gees se krag in Grieks is dynamis, 'n dynamo in Afrikaans. 'N dynamo se kraglewering word bepaal deur die aanvraag. Hoe groter die aanvraag, hoe groter die behoefte, hoe groter die nood daarvan is, hoe groter word die voorsiening. So ek kan nooit as die belofte van die Here hier meer vra van hom as wat hy aan my kan gee nie. Die belofte wat die Here vir my gee, is hoe meer jy van my vra, hoe groter sal die voorsiening wees. Die voorreg van Pinkster. Was vier gedagtes wat ek met u wil deel na aanleiding van die voorreg van Pinkster. Die eerste daarvan, jy is 'n priester voor God. Nou as ons praat oor die priester, ons praat oor die priesterskap en ons praat oor die voorreg daarvan, dan moet ons sekerlik terugverwys na die Ou Testament waar ons dan lees van die priesterwyding in Levitikus 8 onder andere. Waar Aaron en sy seuns dan voor Moses moes verskyn het, sodat hulle dan so toegewy kan word tot hierdie amp. Met die toewyding van hierdie amp is hulle gereinig ten eerste en dan is hulle vervolgens bekleed. Reiniging is nou my en jou verantwoordelikheid, sodat as ek bewus word deur die werking van die Heilige Gees van enige vuilheid, van enige onreinheid, van enige iets wat nie tot eer van die Here is nie, dan moet het uit my lewe uit verwyder word. Dan mag ek nie deel hê daarin nie. Dan wil ek, as kind van die Here, niks daarmee te doen hê nie. Ek wil nou sê gelukkig, maar ek weet nie of ek moet sê ongelukkig, is God alomteenwoordig. Ek sê gelukkig, want dit gee my 'n troos, om te weet dat God is oralste altyd. Ongelukkig, omdat as ek verkeerd doen, as ek sonde doen, en dan wil ek nie eers praat oor moord pleeg en grove sondes nie, as ek nie bid nie, as ek die Here nie vertrou met my uitdagings nie, is dit sonde. Want dit is hoekom die Here vir ons dan so nabij is, hoekom hy met ons bemoeienis maak, sodat ek op hom kan staatmaak, sodat hy my kan help. So ongelukkig weet die Here van elke keer dat ek en jy sonde doen. Elke keer wat ons ongehoorsaam is, maak die saak of ek het saam met vriende doen, maak die saak of ek het saam met 1 miljoen ander mense doen nie. Maak die saak of ek het alleen doen in 'n klein kamertjie met 'n toedeur nie. Sonde is sonde. En God is daar. God weet van daardie sonde. En nou staan ek voor die Here. En ek as kind van God bely dat ek hemel toe gaan. Maar nou vergeet ek van hierdie skat, van hierdie testament wat Petrus nou vir ons gee, wat my sê, hierdie skat, hierdie voorreg wat die Here vir ons kom gee, as kinders van die Here, gaan nie net oor, ek gaan eendag hemel toe nie. Dit gaan nie net oor, ek gaan eendag by die Here kan wees, en dan gaan daar nie meer sonde wees nie. Dit gee aan ons die skat, dit gee aan ons die voorreg, dat ons nou reeds kan lewe, sonder verskonings. Sonder sonde. Die geleentheid was daar vir die priesters om hulle sonde te bely en te laat staan. Nie vir die oomblik nie. Dit was 'n leefwyse.
Dit was 'n geleentheid gegee aan sekere mense om dan so aan te meld vir diens. As kind van God het ek aangemeld. As kind van God het ek hierdie voorreg om nou voor in Aaron se geval in Moses voor Moses te staan. Om nou voor die Heilige Gees te staan. En te vra Here, kyk na my lewe. En ek dink dis waaroor die 10 dae in die boortrek gegaan het. Wat begin het donderdag aand met Hemelvaart en wat strek tot volgende Sondag met die uitstorting van die Heilige Gees. 10 dae wat hierdie 120 volgens Handelinge saam was. Saam die Here vertrou het. Saam broederskap gehad het. Saam, waarmee sukkel jy? Kom ons vertrou die Here saam. Want ons werk na een doel toe, om saam 'n verskil te gaan maak in hierdie wêreld. Gaan nie oor die wêreld daar buite nie. Dit gaan nie oor hoe sondig die mense daar buite is nie. Dit gaan oor ek, wat sê dat ek kind van God is. Dit gaan oor my lewe, wat die Here vir my vra, ek moet reinig. Ek moet dit skoon maak, voor die Here, sodat hy my as 'n priester kan beklee. Sodat ek dan die voorreg kan hê, om 'n verteenwoordiger van God by die mense te wees. Hoor jy die werking van die priester? Die rigting waarin die werking is, dat ek tussen die mens en God kan kom staan. Die wat sondig is, waaroor ek nou gekla het, die wat ek nou as verskonings gegee het, dat ek tussen God en hulle kan kom staan, sodat ek vir hulle kan intree by God. Sodat ek dan so die priesterskap kan kom uitleef, sodat as hulle na my kyk, dan sien hulle hierdie bekleding, in ons geval, die bekleding van die Heilige Gees, wat my helemaal omhels het, wat dan so sigbaar is, in my hele lewe. Dit is my en jou verantwoordelikheid, om 'n priester te wees voor die Here. Ek wil sê, mag die Here vir jou gee, na jou begeerte. Mag die Here jou behoefte beantwoord, na dit wat jy aan die voete van die Here kom neerlê. Die tweede gedagte, die voorreg wat Pinkster vir ons kom gee, is dat ons die toegang tot God. Alleenlik het elke priester, weer die voorbeeld van die priesters, het hulle 'n bedieningsbeurt gehad by die tempel, by die tabernakel in die Ou Testamentiese tyd. Nou die priester het min of meer een geleentheid in sy hele leeftyd as priester gehad, om dan in te gaan en te gaan bedien binne in die tabernakel, en nie net in die voorhof nie, maar dan om die allerheiligste te gaan betree, een keer miskien in sy leeftyd, wat hy voorheen gehad het, om tot in die teenwoordigheid van die Here te kom. Matteus 27 vers 51 sê, kyk, die voorhangsel van die tempel het in twee geskeur, van bo tot onder, en die aarde het gebewe, en die rotse het geskeur. Dit is die voorbeeld, wat die Here nou vir ons kom gee, en die voordeel daarvan, en die voorreg daarvan, dat met Jesus Christus se kruisiging het die voorhangsel hierdie gedeelte wat miskien deur een keer 'n leeftyd besoek is se voorhangsel die skeiding dit wat ons verhoed het het middeldeur geskeur en nou was die verbondsark van die Here vir almal in aanskoue gewees die toegang wat ons daartoe kan hê van die getuienis van die verbondsark van hoe die Here voorsien het in Israel, in die mense, in die volk se lewens, elke dag waar die Here vir hulle manne aan kwartel gegee het. Daarom vind ons binne in die verbondsark die twee kliptafels met die 10 gebooie op. Dit is jou handleiding. Lees gerus Josua 1 weer. Dit mag nie uit jou hart uitwyk nie. Dit moet altyd in jou lewe wees. Dit is wat jy moet doen. En as ek dit nie doen nie,
pleeg ek sonde? Staan ek met onreinheid voor die Here? Ek wil nou vra, hoe dwaas wil ons nou wees? Om elke paar minute voor die Here te kom. Terwyl die priesters in die Ou Testamentiese tyd dit miskien een keer in hulle leeftyd die voorreg gehad het daarvan. Wil ons elke paar minute voor die Here kom staan en sê, Here, U moet my weer help om gereinig te word. Here, U moet my weer help. Here, U moet my weer help. Ek dink dit is godslasterlik. As ons die Here net heeltyd wil gebruik, as ons begin skuldig voor iets, terwyl ons willens en wetens voortgaan om sonde te doen, en dan moet die Here ons maar net weer kom reinig. Die Here is genadig. Maar sy genade is juist vir my daarin gesetel in die rots, wat vir my vastigheid kan gee, wat vir my sekerheid kan gee, oor wat reg en wat verkeerd in my lewe is. Daarom nooi Petrus in ons geleesde gedeelte 1 Petrus 2 vers 3, as jy ten minste gesmaak het by die Here groentierenis, as jy ten minste daaraan geproe het, as jy ten minste dit al een keer in jou lewe ervaar het, sal jy die voorreg daarvan besef in jou lewe, van hierdie wat beteken dat ek my toegang tot God het, dat ek my node voor die Here kan kom lê. Terwyl die verbondsark verder ook getuig van die staf van Moses met die bloeisels aan, waar Moses heel te vooruit gegaan het, waar hy vir ons die Rooi See oopgekloof het, waar hy vir ons meerte wonderwerke kom doen het in ons lewens. En ek glo jy elkeen kan daarvan getuig, van hoe daar in die verlede uitdaging was, hoe daar in die verlede groot probleme was, en hoe die Here wonderbaarlik vir jou kom voorsien het, elke oggend, wat ons kan opstaan, wat ons kan asemhaal, die aande, wat ek in die bed kan lê, en wat ek my geliefde langs my kan hoor asemhaal, die voorreg, wat die Here vir ons gee, om gespaard te wees vir mekaar, sodat ek en jy, saam een verskil kan gaan maak in hierdie krom en verdraaide wereld. Hoekom anders sal ons elke dag wil opstaan met vreugde in ons hart? Hoekom anders sal ons elke dag wil opstaan en so ons self bekleem met die Here, so dat ons kan gaan uitgaan en die wereld kan gaan trotseer, om een verskil in ander mense se harte te gaan maak, so dat ons as priesters tussen die mense en God kan staan, so dat ons vir hulle kan bid, so dat ons hulle kan inspireer, so dat ons kan toelaat, dat Godse wonderlijke licht, deur ons levens kan skyn, om ander mense, die pad te wys. Hierdie toegang, is levensveranderend, as ons dit gesmaak het, want toegang tot God, beteken dat God, my lewe verander. Maar daar nie meer net weer, Here, maak my skoon, Here, maak my skoon is nie. Maar dat ek my voorreg besef van hierdie toegang tot God, so dat ek in die verbondsark kan gaan kyk, en so dat ek dan so die vlees kan sien, die kruik, met die manna wat nog nooit sleg geword het nie, van Godse dagelikse onderhoud in my lewe, wat my elke dag gee, wat ek nodig het, en so maklik raak ons bekommerd oor wat van die dag van môre. Wat gaan môre gebeur? Wat se kwellinge lê voor? Wat se werk lê daar voor? Wat se probleme lê daar voor? Toegang tot God geef my vrede by God, want God alleen voorsien. Daarom ons derde gedagte, die voorreg van Pinkster bring mee dat ek die voorreg het om offers aan God te bring. Jou toegang tot God is nie die geleentheid wat die Here nou vir my gee om my nood en my probleme en my uitdagings voor God se voete te kom neerlê nie. God sê vir my en hy nooi my dat ek my bekommernisse aan sy voete moet neerlê,
wat God het sal hanteer, wat my verantwoordelikheid is, wat ons ook gelees het in Handelinge 1, waar die disciples gesê, Here, gaan nie nou die koninkryk kom oprig, want dit is ons groot bekommernis, ons haat die Romeine, ons wil nie heel goed onder hulle heerskappy wees nie, ons wil u hê, baie eerbaar, ons wil u hê as die koning, ons wil u volg. Die volk sê, ons wil u sien, ons wil per geleentheid aan u kan vat, om net herinner te word, maar u is daar, en as ons kan sien, wat God kon doen, Heer, dan gee ons, ons harte onvoorwaardelik, dan het ons geloof. Die geleentheid, om tot God te gaan, is nie die bring van my nodig en probleme nie. Het is die geleentheid, wat ek aan die voete van die Heere kan sit, en die Heere sy voete kan was, met baie dierbare salf. Ongelukkig is my hare nou bietjie korter, maar om soos Maria die voete van die Heere droog te maak met haar hare, die Heere sy voete te kom salf, vir die Heere dankie te kan sê vir my lewe, vir die Heere dankie te kan sê vir elke dag wat hy saam met my stap. 1 Petrus 2 vers 5. En dis die uitdaging, vriende, dat alhoewel my lewe vervul word deur die Heilige Gees, moet ek nog steeds daagliks bewuslike besluite neem om die Here te volg en die wêreld dan te versaak. 1 Petrus 2 vers 5 sê, en laat julle ook soos lewende stene opbou tot 'n geestelike huis, 'n heilige priesterdom, om geestelike offers te bring wat aan God welgevallig is deur Jesus Christus. Dawid in Psalm 51 kom bely hy sy sonde voor die Here nadat Nathan van hom sê het, maar u is die man wat gesondig het. Sy sonde met Batsheba, sy sonde met Batsheba se man Uria. En Dawid kom bid hierdie gebed. Psalm 51 vers 18 en 19. Want u het geen lus in slagoffer nie. Anders sou ek dit gee. In brandoffer het u geen behaag nie. Die offers van God is 'n gebroken gees, 'n gebroken en verslae hart sal u o God nie verag nie. So met ander woorde, dit gaan nie oor wat ek vir die Here kan bring, wat die Here nou van my vra nie. Die Here vra van my 'n lewensveranderende offer in my hart, dat ek my lewe vir die Here moet gee as 'n offer. En dit was wat Romeine 12 vir ons uitspel. Ek vermaan julle dan, broeders, sê Paulus vir die, in die brief van die Romeine, ek vermaan julle dan, broeders, binne ontferminge van God, oor die liefde. Dis nie, ek sê dit vir julle omdat ek kwaad is vir julle nie. Ek sê dit met die liefde van die Here, omdat dit tot jou voordeel is, dat julle julle liggame stel as 'n lewende. My geestelike lewe moet lewendig wees, asemhalend wees, maar dan so uitgaan in hierdie wêreld en 'n verskil gaan maak, moet 'n lewende heilige. Petrus bevestig dit ook in sy brief. Wees heilig, want ek, sprekende van God, is heilig. Dis my vergelyking, dis my maatstaf. Nou sê hy, my offer is 'n heilige lewe, puur, blaamloos. Geen vinger kan aan my lewe gewys word nie. Kan gesê, ja, maar daar het jy dit gedoen, en daar het jy iets snaaks gesê, en daar het jy iets snaaks opgetree, daar het jy gejok, daar het jy gesteel, daar het jy gelieg, daar het jy gevloek, daar het jy moord gepleeg. Nêrens kan enige iemand 'n vinger wys na my lewe, nie omdat ek so skelm is nie, maar omdat ek opreg is voor die Here en aan God welgevallig. Gaan nie oor my nie, gaan nie oor my maatstaf van my lewe, oor hoe ek myself sien in die spieël in die oggend nie. Dit gaan oor hoe God my sien, wat ek doen met die lewe, die asem, die geleentheid wat God my gee. Daarom bring ek myself
as 'n offer aan die Here. Die laaste gedagte, die voorreg van Pinkster, is dat ons kan intree vir ander, voor God. Jy tree in voor God vir ander. Juis tree ek in vir ander, juis omdat dit nie oor myself gaan nie. Het gaan nie oor my probleme nie, het gaan nie oor my uitdagings nie, maar het gaan oor hoe kan ek iemand anders te help met hulle probleme, met hulle uitdagings. Hoor nou die uitvloei van hierdie persoonlike ervaring, 1 Petrus 2 vers 9, maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom te verkry, om te verkondig die deugde van hom. Het gaan nie oor my nie, dit gaan om te verkondig die deugde van die Here, die voordele wat daarin is, om kind van God te word, en spuite van, of al my eie lewe partykeer uit mekaar uit, dan het ons partykeer nie antwoorde vir omstandighede wat ons ervaar en beleef nie. Al het ons nie altyd al die antwoorde van hoekom laat God dit toe oor ons lewens nie. My werk, my voorreg, is om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het tot sy wonderbare lig. Julle wat voor geen volk was nie, maar nou die volk van God is, aan wie toe geen barmhartigheid bewys is nie, maar nou bewys is. Petrus en die disippels in die boot vertrek en die ander 120 in totaal sit in afwagting op die Here se vervulling in hierdie dag wat ons nou gedenk. Volgende Sondag die dag, die geleentheid wat hulle dan die vervulling ervaar. Handelinge 2 vers 1 tot 4. En toe die dag van die Pinksterfees aangebreek het, was hulle allemaal eendragtig by mekaar. Daar kom skielik uit die hemel 'n geluid soos van 'n geweldige rukwind, en dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. Toe is deur hulle tonge gesien van soos van vuur, wat hulle self verdeel en op elkeen van hulle gaan sit, en hulle is allemaal vervul met die Heilige Gees, en die begin spreek in ander tale, soos die Gees aan hulle gegee het om te spreek. Die evangelie is wonderbaarlik in elke denkbare taal van allemaal wat daar saam was, is die evangelie aan hulle verkondig, sodat hulle die evangelie kan verkondig. Dit was die doel van die vervulling van die Heilige Gees. Die doel van die vervulling van die Heilige Gees in ons lewens, is nie sodat ek in 'n ander taal kan praat nie. Die doel van die vervulling van die Heilige Gees, is sodat ons die evangelie kan verkondig. En as dit nodig is, om met in 'n ander taal te praat, dan gee die Heilige Gees dit so, in die belofte in hierdie gedeelte, sodat ons dit kan doen. Nie omdat ek het geleer het nie, want die Heilige Gees dit vir my gegee het, in 'n oomblik, om die evangelie aan iemand anders te gaan verkondig. Daarom my liggaam, as 'n offer aan die Here. Daarom, hier die voorreg wat die Here vir ons gee. Ek wil afsluit met die laaste gedagte wat ons opgeteken vind in die evangelie van Johannes, waar Jesus Christus, baie bekende gedeelte, vir Petrus kom vra, het jy my lief? Die eerste twee geleenthede wat die Here vir Petrus vra, het jy my lief, is die Afrikaanse vertaling, het jy my waarlik lief? Johannes 21 vers 15 en 16 vra hy dit vir Petrus. Het jy my, die Griekse vertaling, het jy my agapai, goddelik, selfopofferend lief, dat ander mense se lewens meer vir jou saak maak as jou eie lewe, dat ander mense se probleme meer vir jou saak maak as jou eie probleme? Het jy my opofferend lief, dat ander mense vir jou belangrik is, om hulle dan so die evangelie te gaan verkondig, om hulle te inspireer, om die Here ten volle te dien? Is dit vir jou die belangrikste? Petrus antwoord, Here, u weet, ek het u net filio. Weer, Here, u weet, ek het u net filio. Broederlike liefde. Ek sê jou help,
solang het my net iets kos nie. Ek sê op jou klip in die pad uitrol, as ek net nie besig is met iets anders te nie. Menslike gewone, ek wil jy nie doodmaak nie, ek het jou lief. Gewone, broederlike liefde. Petrus sê dit, want ek het die Here verloon. Here, ek weet, in my menslikheid, ek kan nie daarin beantwoord nie. Die Here vra die derde keer vir Petrus, in die Afrikaanse vertaling, los hulle toe die waarlikheid. Hy vra toe net vir Petrus, het jy my lief? Filio, vra die Here toe vir Petrus, het jy my broederlik lief, Petrus? Petrus sê die woord van die Here, het begin ween, hartseer geword. Here, u weet, Here, u weet alles. U weet, dat ek u net filio lief het, net broederlik lief het. Here, ek het u verloon. Here, ek kan nie betrou word nie. Ek is nie vertroubaar nie. Here, ek val om elke hoek en draai. Here, ek kry nie. Dit trek nie. Wat vir my kosbaar is in daardie gedeelte in Johannes 21. Elke keer as die Here om iets gevra het, het jy my waarlik lief, het jy my waarlik lief, het jy my lief. En Petrus geantwoord het, dan gee die Here vir Petrus 'n opdrag. Hy begin dan sê vir Petrus, met die eerste vraag wat hy hom vra, antwoord die Here vir hom, laat my lammers wei. Helemaal iets anderste, wat amper nie lyk of het in hierdie gedeelte kan inpas nie. Hy sê vir hom, laat my lammers wei. Die tweede vraag, toe Petrus antwoord, toe sê die Here vir hom, pas my skape op. Die derde keer toe Petrus antwoord, toe sê die Here vir hom, laat my skape wei. Gaan nie oor jou onvermoë nie. Gaan oor jou afhanklikheid van die Here. Die opdrag verander nie. Maak nie saak wie jy is nie. Die Here wil vir jou die beste hê. Die Here verwag die beste van jou. So daarom, al het ek net filio, mag die Here jou vervul, sodat jy kan agape, sodat jy daardie liefde van die Here kan beantwoord, sodat ek die afhanklike klein lammertjies die vryheid kan gee om te kan wei, sodat hulle kan opgroei, sodat ek die voorreg kan hê om hulle op te pas. Maar nou kan ons nie net in 'n kraal gehok hou nie. Hulle moet ook uitgaan. Hulle moet ook gaan wei. So die Here sê vir Petrus, Petrus gaan maak 'n verskil. Leer uit jou foute uit. Los die foute. Ek is so dankbaar. Petrus het nie weer teruggegaan en vis vang nie. Jy moet hoor. Hulle het vis gevang. Hulle het dit ook laat bely en laat staan. Hulle het van daar af vleis geëet. Die Here kom gebruik vir Petrus. En hy maak 'n verskil. Aan 'n arm bedelaar wat by die tempel se ingang sit en om 'n almoes, 'n klein geldstukkie vra. Petrus sê vir hom, ek het nie. Silwer en goud het ek nie. Maar wat ek het, hoor die getuienis, maar dit wat ek het, en die Here gesê, en die Here my 'n opdrag gegee, moet ek met jou deel. So in die naam van Jesus Christus die Nazarener, en hy vat hom in die hand, staan op en loop. En hy verander daai man se lewe. Omdat ek dit het, kan ek dit met ander deel. Wie se verantwoordelikheid is dit? Jan. Niemand anders dan nie. Nie my man nie, nie my vrou nie, nie my kinders nie, nie my ma nie, nie my pa nie. My verantwoordelikheid. My keuse wat ek moet maak. So mag die Here, terwyl ons hierdie begeerte voor hom het, terwyl ons die voorreg besef van Pinkster, die voorreg wat ons het om in diens van die Here te wees, die voorreg wat ons het om 'n verskil in ander mense se lewens te gaan maak, moenie laat iemand anders te jou intimideer nie. Moenie laat iemand anders te jou wegneem van die Here nie. Dien jy die Here, ongeag die omstandighede. Dien die Here volkome,
Lê jou noode aan die voete van die Here neer. Maar vra Here, hoe wil U my gebruik? In die omstandighede wat ek is. Here, gebruik my tot eer van die naam. Mag die Here jou seën en mag die Here jou gee na die behoefte, na die begeerte wat in jou hart is. Amen. Kom ons bid saam. Here, dis 'n voorreg wat ons het om hier saam te kan wees. Dat ons, Here, saam voor U kan kom kniel. Here, saam ons afhanklikheid van U kan kom verklaar. Here, ons as mens besef, ons het U nodig. Ons kan nie alleen nie, Here. Ons het U instaatstelling nodig. Here, ons het U inwerking nodig. Here, ons het U so nodig. Here, ons het net filio. Telkens, Here, verloon ons U. Daarom, Here, gee dat ons dan so hierdie verterende begeerte na U sal hê. En al wat kan versadig, is net U alleen. Daarom, Here, hoor ons begeerte. Terwyl U, Here, hier in ons midde is, hoor ons begeerte, Here, en beantwoord in U grote, barmhartige genade, Here. Amen. Vriende, ek wil ten slotte vra dat ons gaan saam sing,